Sy, goeiemôre weer almal. Dit is vandag die 3de van die 8ste maand 2019. Dit is nou al amper 'n jaar lank wat ek by die huis is waar ek my Romeine 8 herfporsie ontvang het. Net so terloops, ek wil net gou vir die boerevolk sê, asseblief tog mense, en ek kan nou nie veel sien wat op die dinge is aangaan nie. Maar hoeveel mense het my gekruisig omdat ek gepraat het van die boer is 'n baster. En daar word geen baster in Vader se koninkryk toegelaat nie. Nou, as ek sulke ernstige woorde oor myself kan spreek en oor ons boerevolk, dan wil ek dit tog net gou verduidelik aan die mense wat dit misverstaan het. Indien jy 'n Zulu is en Vader het Zulus geskape, dan is 'n Zulu 'n suiwer ras. Indien jy 'n Duitser is en Vader het Duitsers suiwer geskape, dan is 'n Duitser 'n suiwer Duitser ras. As 'n Italianer 'n Italianer is en sy ma en pa het nie vermeng nie, dan is hy nog steeds 'n suiwer Italiaanse ras. En so kan ons aangaan, maar niemand in Suid-Afrika, nie een boer, is 'n suiwer ras nie. En dit moet julle tog verstaan. Maar wat julle nie verstaan nie, wat die mense moet begin verstaan, is duidelik dat daar 'n verskil is tussen die Messias en die Christus. En wanneer jy die twee vermeng, dan probeer jy yster en klei vermeng. En yster en klei kan nie meng nie. En wanneer jy dan glo in Christus en jy glo in die Messias, dan moet jy ook besef dat die anti-Christus die Messias is. En die anti-Messias is die Christus wat nou aanbid word binne in die kerke. En jy noem hom Here Jesus Christus. Onthou tog asseblief dit. Wanneer jy 'n baster is, kan jy nie die koninkryk van Vader ingaan nie. Wanneer jy die merk van die dier op jou voorkopje ontvang het as 'n babietjie toe jy in die kerk gedoop is, het jy begin verbaster. En dit is waar jy jou kinders na die altare van die Satan toe gevat het om die merkie van die dier te kry. So, hoe gaan ons nou van daai merk ontslaan? Dit is eenvoudig, deur die doop. As jy wil suiwer word, moet jy gewas word. En hoe gaan ons die merk afkry? Deur die regte doop. Nou, Vader het vir my Libertas uitgewys, wat nog steeds 'n blanke plek is in Suid-Afrika waar net blanke mense toegelaat is. So, Libertas beteken ook vrymaak. Vrymaak van wat? Vrymaak van die slawehuis waarin die mense doodgaan. Wanneer jy dan nou gedoop is en jy begin Vader Vader noem, soos wat die Seun vir jou sê in Matteus 6 vers 9, en jy aanbid die regte Vader en nie die Seun wat volgens Johannes 5 vers 43 gekom het in sy eie naam nie, en deur vir hom te sê Here Jesus Christus nie. Onthou, die Seun het vir ons gesê. Die Seun het vir ons gesê, wanneer jy bid, dan bid jy so, onse Vader wat in die hemel is. Die Seun het vir ons gesê, jy noem my nie goed nie, want daar is net een wat goed is, dis Vader. Die Seun het vir ons gesê, gaan en laat jy doop. So as jy vir die NG Kerk wil luister en jy wil nie gedoop word nie, dan sit jou baby, dan is jy nog steeds in die slawehuis en dan gaan jy nog steeds op die Sabbatdag, 10:10 op die Sabbatdag, wat Vrydag aan 6:00 tot Saterdag aan 6:00 is, volgens Matteus 6 vers, ag, volgens Matteus 28 vers 1, dan gaan jy 10:10 ook op daardie selfde dag begrawe word, want jou familie kan mos nie in die week afkry net om jou te kom begrawe of te gronde te lê nie. My volk gaan te gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Hier kom Joe Lawrence en hy sê vir julle, luister mense, gaan bekeer julle self en laat julle doop, sodat julle die ewige lewe kan hê. Nou, Johannes 3 vers 16 sê duidelik. Johannes 3 vers 16 sê, en so lief het Jehovah die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat almal wat in daardie seun glo nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Dit is volbring, hy het dit klaar gedoen, die grafte het klaar oopgegaan. En as jy nie wil luister nie, gaan jy ook te gronde gaan. So, jy kan my nog kruisig. Deel hierdie boodskap, soos wat jy my boodskap gedeel het van die boere se baster. Of wil jy net die negatiewe deel? Maar jy gaan saam met jou voorvaders binne in die graf beland. As jy nie begin reg op self nie, as jy nie uit die slawehuis wil uitkom nie, gaan jy kanker kry. Jy gaan Alzheimer kry. Jy gaan allerhande wrede siektes kry waarvan die woord ons waarskie. Nou hierso kom Joe Lawrence my meisiekind kom haal. Ek het vir my vrou en my kinders beloof dat alles in 'n oogwink gaan verander. En hulle het gedink alles is verby. Dis nie verby nie. Dit het nou eers begin. My erfporsie. Mense dink ek gaan dalk my kar verloor. Hulle dink ek gaan my huis verloor. Ek gaan nie dit verloor nie. Ek het nou wel nie 'n werk nie. En die myne waarin ek my CV vir wie ek my CV gegee het, het my
afgeskiet hulle toe hulle my naam sien op die papier staan, want Joe Lawrence het ons die kerk se deur aan die brand gesteek. Maar hulle sal nie vir 'n man sê, hoor hier, so kom werk asseblief vir ons nie, ons hou van die manier hoe jy dink nie, en ons weet waar jy beweeg, is daar lig rondom jou. Hulle sal dit nie doen nie, nee, hulle sal dit nie doen nie. Maar die liggaam van hulle weggevat word, en binnenkort gaan alles in mekaar val, want hulle wil nie geluister het nie. Hulle laat nog steeds die mense werk op die Sabbatdag. So as jy die slawehuisheid wil kom, is dit net een, daar is net een pad om jou die slawehuisheid te kry, na die koninkryk toe. En dit is deur die rivier, deur die doopwater. Gaan was die merkie af wat jy gekry het, by die altare van die Satan, by Molech, en waar ons kinders gevat het na die altare toe van die Satan, en was die merk af deur die doop, by Libertas. As jy op ander plekke gedoop wil word, is dit jou baby. Vader het, net soos by die Bethesda bad, ook vir ons een plek in Suid-Afrika gegee, waar ons gewas kan word. Libertas beteken toch vrymaak, besef dit. Statue of Liberty daar in Amerika is die beeld van vryheid. So as jy wil vry word uit die slawehuisheid, hou op werk op die Sabbatdag, onthou dat die woord Halleluja, 'n Hebreeuse woord is, en baie mense sê, my Joe, maar jy wil Hebreeus wees. Nee, ek wil 'n kind van die Vader wees, wat oorspronklik Hebreeus was, die seun was Hebreeus. En as ek Hebreeus wil wees, is dit my baby. As jy wil Afrikaans bly en jy wil nog steeds die afgode aanbid volgens Johannes 5 vers 43, die een wat in sy eie naam gekom het en jy wil vir hom sê, Here, dan doen jy dit. Dis jy wat gaan dood gaan, nie ek nie. Ek bring hierdie boodskap na jou toe. Maar die oomblik as hierdie boodskap op die radiokanale kom, dan moet jy weet, daar gaan nie meer tyd wees vir jou om te bekeer nie. Want die oomblik wat hierdie boodskap op die radiokanale kom, gaan een na die ander atoombom weggevier word. Hoekom? Want die Satan weet, wanneer hierdie boodskap die radio waves gaan hit, dan gaan hy sy toren ook loslaat gaan oor die aarde, want dan is die waarheid besig om uit te kom, en dan gaan die mense begin om deur die Jordaan te gaan, na die beloofde land toe. Maar ons hou dit nog stil, ons hou dit nog hier so op die Facebook, op die 12 mense wat my op Facebook volg, ons hou dit stil. Maar die oomblik as dit gaan begin gebeur, dan kan julle maar dink aan die buffels, in die uitgedroogde land, waar die Valrivier byvoorbeeld verander word in 'n sewage. Hulle gaan besef op een oomblik, dit is nou tyd om te trek, en dan gaan hulle die raai water gaan, en dan gaan hulle mekaar vertrap, en dan gaan daar van die mense wees wat in die water doodgaan. En as jy nie die boodskap deel nie, dan gaan jy teen een van die enigste mense wees wat nie aan die kant van die Jordaan gaan staan. So mense. Ek weet nie of jy die boodskap wil deel, of jy dink Joe Lawrence is regtig vir sy sinne beroof nie, maar ek weet wat ek weet, en ek wil jou help, en ek steek my hand uit na jou toe, en ek sê vir jou, vat my hand, want aan die ander kant het Yahusha, Messia, my hand. Die Yahusha se naam kom uit die woord Halleluja, uit wat 'n Hebreeuse naam is. Halleluja is hy Hebreeuse in Afrikaans, Engels, Xhosa, Sotho, Zulu, al die tale gebruik dit. Jy moet dit begin besef, ek het klaar die pad geloop. Ek is klaar deur die Jordaan rivier, ek het klaar die krokodille gevang, ek staan klaar aan die ander kant en ek roep jou, en ek sê vir jou, kom, daar is leeuws agter jou wat jou gaan doodmaak. Maar jy wil luister nie, jy wil nie die boodskap deel, jy gaan met jou eie oor sien hoe gaan jou familie doodgaan, omdat jy nie die boodskap wil deel. 1000 aan jou linkerhand, 10.000 aan jou rechterhand, of andersom, 1000 aan jou linkerhand, die Christene, en 10.000 aan jou rechterhand, die Moslems, gaan voor jou onthoof word, soos wat het nou besig is om te gebeur. Maar na die kinders toe, van Romeine 8, kom daar geen leen. Ek deel die boodskap vir jou, so dat jy dit kan deel, en so dat jy vir jou naaste kan sê, wauw mense, hier is regtig iets besig om te gebeur in Suid-Afrika. Suid-Afrika is toe so waar die uitverkore, want Vader het die boodskap vir een van sy kinders gegee, so dat hy alles kan verstaan. As jy Openbaring 13 vers 3 verstaan, dan kan ek en jy saam praat. Maar as jy dit nie verstaan nie, kom hoor wat ek vir jou sê vandag, van Openbaring 13 vers 3, en hoe jy besig is om ook die dier te aanbid, soos wat Openbaring 13 vers 3 dit vir jou beskryf. Ek is nie meer deel van die slawehuis nie, ek het uit die slawehuis uitgekom. Ok mense, lekker dag verder, het is vandag die Sabbatdag, die derde dag van die 8ste maand, en ek gaan nou my Bybelstudie verder doen. Doen jy dit ook toe. Wees geseend.